Die symptomen en tekens van skouerpyne is soms verwarrend, wat het potentieel moeilijk maakt voor een dokter om dit recht te diagnoseer. Nou, in vandaagse medische segment gesels ons met de orthopedische chirurg, Dr. Hekroot Loupscher, oor die algemene klachten en behandeling vir skouerpyn. Welkom, dokter. Môre, Rian, baie lekker om hier met julle te wees. Ja, ek wil net graag by jou weet, in die eerste plek, wat is die meest algemene oorsake van skouerpyn waarmee jy te doen krijg? Meestal sit ons met probleme van gewrigspyn, dit wil sê artritis, ligamentprobleme waar ligamente geskeur het in die skouer, of waar daar spier of tendon probleme is waar spiere geskeur het in die skouer. En dit oor die algemeen is die oorsake van pyn in die skouer. Nou, wat is die symptome? Wat is die gevaartekens waarvoor een mens op die uitkyk moet wees? Natuurlijk, as ons met artritis te doen het, is daar baie pyn geassocieerd. Pyn, is dit nou osteoartritis of reumatoïde artritis? Osteoartritis van die gewrig self, so daar is vernietiging van die kraakbeen. So patiënte kla baie van pyn, pyn in die nacht, pyn in die dag, pyn met enige bewegings. Die ander klagte wat hulle baie keer het, is stijfheid, so hulle het een beperkte beweging van die skouwer, dat hulle kan nie achter die rug die hand sit nie, hulle kan nie opstrek boe in die kas nie. Dit is een baie algemene klagte. As ons weer kyk na patiënte met ligamentprobleme in die skouwer, hulle sikkel weer met onstabiliteit, so die skouwer ontwrig. Die skouwer ontwrig na die voor in die skouwer, na achter in die skouwer. En dan patiënte wat spier of tendon patologie het, hulle sikkel weer met kracht. So hulle sal baie keer vir jou sê, dokter, ek kan nie meer die koffie optel nie, of ek moet die bak daar bo in die kas uithaal, maar my arm is so swak, ek moet hom help om daar op te kom. Of ek kan nie meer my hare doen in die oggende nie. En daai is meestal die meest algemeenste klagtes as ons kyk na die drie types patologie wat ons meestal sien. En as dit nou kom by sportbeserings, is daar ook baie daarvan? Ja, verseker, ons rugby natuurlijk is een van die groot oorsake vir skouerprobleme, en meestal die spelers wat daar skouerprobleme kry het onstabiliteitsklagtes. So die impak met die spel veroorsaak dat die skouer ontwrig. So daar word ligamente geskeur. Maar hulle kan natuurlijk later in hulle lewe baie keer artritis ook ontwikkel as gevolg van al die impak en trauma wat hulle deur die loop van hulle loopbaan gehad het. Operatieve technieke het natuurlijk met verloop van jare geweldig vooruit gegaan, en ek sien jy het hier een paar voorbeelde van wat is dit, modelle van skouweronderdele wat deur 'n 3D drukker geproduceer is. Vertel ons 'n bietjie meer daarvan, hoe gebruik jy dit, wat het jy daar in jou hande? Ja, Rian, hierdie is 3D print print constructies van patiënte se skouers. Natuurlijk is dit nou nie die hele scapula of die hele klavikel nie, sagte ware laat ons toe om dit weg te sny, maar dit word gebaseer vanaf 'n patiënt se CT-skandering. En ons kan dan met behulp van sagte ware op die rekenaar hierdie voorbereidings doen en dan op 'n 3D printer die patiënt se skouer fisies uitdruk. Hierdie driedimensionele voorwerp kan ek dan gebruik om chirurgie te beplan. En ons gebruik het baie vir artroplastie in gevalle van artritis, patiënte wat osteoartritis het, wat skouer vervangings nodig het, kan ek dan nou my beplanning doen, want baie keer moet ons baie werk om die pootjie van die skouer doen. En die pootjie is maar 'n moeilike struktuur, daar is nie baie been nie, en dit veroorsaak dat mens, of die 3D print help ons om mooi te beplan en te weet waar ons been moet wegvat, waar ons moet gate boor. Jy kan sien in hierdie een model. So jy kan baie meer akkuraat werk eindelijk. Correct. En dit help vir my as chirurg om een beter operasie basis te kan doen. Kom skouerklagtes meestal in bepaalde ouderdomsgroepe voor, of strek dit maar oor die hele ouderdomsspektrum? Nee, dit verseker oor die hele ouderdomsspektrum, Rian. Natuurlijk, osteoartritis is meer algemeen in ons ouer patiënte, en dan ligamentprobleme of onstabiliteit of skouerontwrigtings is dan meer in ons jonger patiëntgroep. Maar oor die algemeen kan ek vir jou sê, ek sien van 16, 17 jarige seuns tot dames, mans 82, 83. So dit is die volle spektrum. En wat is die sukseskoers van skoueroperasies? Natuurlijk is daar verskillende type operasies. Ons kry artroskopiese procedures, soos met die kamera werk, en die aankoms van artroskopiese chirurgie het vir ons baie sukses gelever in die sin van dat ons baie meer akkuraat ligamente kan regmaak,
tendons of spieren kan regmaak. En natuurlijk die skouervervangings geef vir baie patiënte baie pijnverlichting en hulle doen baie goed na die tyd. Jy weet, patiënte sê die nacht na die operatie is die eerste aand wat hy nie meer met pijn geslaap het nie. Ja, in 2-3 jaar, jy weet. So in daai opsig gee dit vir baie patiënte baie groot verbetering in hulle levenskwaliteit. En so oor die algemeen, wat is die gemiddelde hersteltydperk na skouweroperasie? Dit hang weer van die procedure natuurlijk, af. Ja. Maar sekerlik met ligament of spier, ek dink 3 tot 6 maande, maar skouervervanging byvoorbeeld vat aansienlik langer. Dit is natuurlijk een metaal voorwerp wat ons in die skouwer inplant en die rehabilitatie, die herstel, die herwinning weer van jou krachten, dit vat aansienlik langer en dit kan tot 6 tot 12 maanden duur. En daar sal toch sekerlik ook kandidaten wees wat nie geskik is om een operatie te ondergaan nie vanweë ander lichamelijke condities. Wat se verligting is daar vir sulke mense wat skouerprobleme het? Ja, sekerlik, daar is sulke kandidate. Fysiotherapie speel een groot rol in baie van hierdie patiënte se hantering. En dan bly daar baie keer maar pijnmedikasie, pijnbehandeling oor. Maar fysiotherapie kan een relatieve groot rol speel in die, help van een patiënt se pijn, verlies van beweging, omvang. Is daar baie wanopvattings by die publiek oor skouertoestande en operasies? Ja, ek sou dink so, ek sien dit baie, patiënte is baie angstig oor chirurgie, ek dink dit is baie maar van mense wat met mekaar praat, iemand wat 'n slechte ervaring het en hy vertel vir allemaal hoe slecht dit was, maar sekerlik technologie en goed soos hierdie kan vir ons help om die operatie meer effectief te doen, vinniger te doen en meer doeltreffend. En ek dink toch baie van die procedures wat ons doen, geef vir die patiënte beter kwaliteit van lewe. En dit is per slot van sake wat een mens graag wil hê. Nee, verseker, ja. Ja, maar ek gaan nou een bietjie my skouers oefen en kyk of ek jou moet gaan spreek en of ek net met jou koppie koffie gaan druk. Ja, koffie is ook reg. Baie dankie, dit was bijzonder interessant. Dit was Dr. Hekroot Loupsheer. En as jy meer inlichting wil hê, besoek gerus www.shoulder.co.za. En Dr. Loupsheer natuurlijk is een orthopedische chirurg en dit was in vandagse Netcare medische segment.